Ek kyk op naar die berge, waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid en nooit die werke van sy hande sal laat vaar nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word julle geskenk van God die Vader en die Heere Jesus Christus deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, God het ons in sy groot genade gegroet met die uitspreek van die Seun. Kom ons antwoord daarop en ons sing tot lof van die Here. Psalm 130, strofes 1 en 2. Uit dieptes van die duister roep ek u smekend aan. As u vergewend luister, net dan kan ek bestaan. U wat my sonde uitwis, my in die afgrond sien. U skenk aan my vergifnis, sodat ek u kan dien. Psalm 130, strofes 1 en 2. Broers en susters, ons het nou geantwoord in opregtheid op Godse genade gegroet. En nou weet ons is nie altyd in ons harte constant opreg nie. En daar in Job 11 vers 11 word het vir ons goed beskryf. God ken skyn heilige mense. Hy sien die sonde raak. En ons gaan nou ons lewens meet aan Godse wet, soos het opgeteken is, in Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slaafhuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig, en hulle nie dien nie, want ek die Heere jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, en aan die derde, en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie uitelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Herdenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig.
Zes dagen moet je arbeiden en al je werk doen. Maar die zevende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag je geen werk doen nie. Jij of jou zoon, of jou dochter, of jou dienstnecht, of jou dienstmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in zes dagen het die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die zevende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, zodat jou daar verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienstneg, of sy dienstmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En gemeente, ons het onszelf nou aan Godse wet gemeet, en als ons eerlijk is met onszelf, dan sal ons besef, dat ons skuldig staan teenoor God, en teenoor mekaar. En daarom gaan ons nou ons skuld bely, en ons gaan het doen door te sing uit gesang 238, strofes 1 en 4. God, enkel lig, voor u gesig is niks op aarde rein nie. Ons is bevlek, met skuld bedek, kan nie voor u verskyn nie. Gesang 238, strofes 1 en 4. En sisters, ons het so pas in ons lied ons sondes voor God bely. En hoor dan nou Godse genade, soos dit opgeteken is in Romeine 10 verse 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons, en ons word gered. En daarom gaan ons nou ons geloof bely, deur elkeen soos volg in ons hart te spreek. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en ter helle neergedaal het, en wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat nou sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het.
En ik geloof in die Heilige Geest. Ik geloof aan een heilige, algemene, christelijke kerk. Die gemeenschap van die heiliges. Die vergeving van zondes. Die opstanding van die vlees. En ik geloof aan een eeuwige leven. Amen. En uit ons beleid dat Jezus door zijn lijden en zijn sterven en zijn opstanding voor ons die eeuwige leven verwerf het. En daarom gaan ons nou sing van ons heerlijke toekomst. En ons doen dit door te sing uit Gesang 5, 9, 7, verse 1, 3 en 5. Die met helder witte kleren staan daar voor die Heerse troon. Voor die hoge God en Heere, daar verskyn hul wonderskoon. Wie is hul en waar vandaan? Hoe kan hul so stralend staan? Gesang 5, 9, 7, strofes 1, 3 en 5. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, Daniël 12. Daniël 12 vers 1 tot die einde van die hoofstuk. Dit is vers 13, die hele Daniël 12. In daardie tyd sal Michael, die groot engel wat oor die lede van jou volk waghou, op die toneel verskyn. Dit sal 'n swaar tyd wees. So swaar soos dit nog nooit was van dat daar nasies is nie. In daardie tyd sal allemaal uit jou volk, wat in die boek opgeskryf is, gered word. Baie van die wat ontslaap het, sal uit die graf opstaan party tot die ewige lewe en party tot ewige skande en verachting. Die verstandige leiers sal skitter met die glans van die hemel self en die wat baie mense op die regte pad gelei het, sal vir altyd skitter soos die sterre. En jy, Daniël, hou die woorde geheim en verseel die boek tot die eindtyd toe. Baie mense sal oor die gebeurtenisse navraag doen om begrip daarvan te probeer kry. Ek, Daniël, het toe twee ander persone by die Tigris rivier sien staan, een aan die diskant en een aan die ander kant. Een van hulle het aan 'n man wat linnenklere aangehad het en bo aan die water gestaan het gevra, hoe lang sal hierdie onbegryplike gebeurtenisse nog aanhou?
Toe hoor ek die man praat wat die linnenklere aangehad het en boek aan die water gestaan het. Hy sy rechter sowel as sy linkerhand na die hemel toe opgesteek en een eed afgelê by hom wat ewig lewe en het geantwoord, die hele vastgestelde tyd. Wanneer die gewyde volk se mag heeltemal vernietig is, sal al hierdie dinge ophou. Ek het gehoor, maar het nie verstaan nie. Daarom het ek gevra, meneer, waarop gaan dit alles uitloop? Toe sê hy, jy moet nou gaan, Daniel, want die woorde is verseël en word geheim gehou tot die eindtyd toe. Baie mense sal gesuiwer, gereinig en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos bly. Nie een van die goddelose sal verstaan nie, maar die verstandige leiers sal verstaan. Van die tyd dat die daagliks offer afgeskaf is en die ding opgerig is wat 'n gruwel is vir God en wat verwoesting aanrig, sal daar 1290 dae verloop. Dit sal goed gaan met wie geduldig bly tot 1335 dae verby is. Maar hou jy aan tot die einde toe. Jy sal ter ruste gelê word, maar weer opstaan en jou bestemde deel ontvang in die eindtyd. Tot sover uit die woord van die Here, gelukkig is elkeen wat hoor en glo wanneer God met sy geliefdes praat. Kom, laat ons saam bid. Ons dank die Here vir die wonderlike voorreg om in die huis te mag wees. Ons dank U vir die geleentheid om uit die woord te lees, om saam te bid, om saam te sing. Ons dank die Here dat ons kan vooruitsien na die ewigheid van U heerlikheid. Ons vra dat U nou met ons sal wees in hierdie oomblikke, Here. Help ons om te fokus, help ons om so te konsentreer dat ons sal hoor en glo en verstaan en gaan uitleef dit wat ons hier ontvang. Ons vra Here, dat U met ons en alle ander gelowiges sal wees waar hulle ook al hulle eredienste hou. Ons dra nie op hulle wat nie by die kerk kan kom nie. Dankie dat daar 'n tussentydse reëling kan wees, dat hulle kan luister op die radio of op die internet. Maar gee Here dat hulle altyd sal vashou en onthou dat die ontmoeting met U, dis die werklikheid van diens aan U. Ons dra nie op hulle wat siek is, tuis en in hospitale. Hulle wat in inrigtings is en hulp nodig het. Help hulle asseblief, Here. Maar wees ook met familielede wat tuis besorg, bekommerd is oor siek geliefdes. Ons bid, Here, dat daar in U vrede en berusting gevind sal word. Maar nou is ons waaksaam besig om te luister, gefokus op U woord, gefokus op U teenwoordigheid. Spreek Heer ons as U kinders en ons luister graag. Amen. Gesang 411 vers 1 en 3 ter voorbereiding vir die prediking. Kom allemaal, laat jou stem verhuis, kom, laat ons die verlosser prys. Halleluja, halleluja. Die Heer laat duisternis verdwyn, hy is die lig wat helder skyn. Loof die Here, gee hom ere, halleluja, halleluja, halleluja. Thank you.
Tussen opstanding en hemelvaart was die vraag, soveel keer is dit nou die einde, is dit die einde van het alles, is dit nou klaar en oor en voorbij? Christus het in die tijd na sy opstanding en voor sy hemelvaart sy disciples voorbereid vir die bestaan hier op aarde en ingesteldheid wat vir ons belangrijk is. Hoe lang nog? Dalk baie lang. Die gedeelte begin met Michael, die groot engel, die aartsengel, wat waghou. Klaar is gepraat met Darius en Antiochus, klaar is gepraat met ander leiers, nou word daar gepraat met Daniel en met die geloofsleiers. Daar is verskriklike dinge beskryf van konings wat hulle self gode sal maak, van konings wat die voorvader gode sal ignoreer, God sal ignoreer, wat sal doen net wat hulle wil. Maar nou word hier gesê, in daardie tyd sal Michael, die groot engel wat oor die lede van jou volk waghou, op die toneel verskyn. Hier word een eerste boodskap gegee. Michael, die aartsengel, die groot engel, sal waghou. Die woord wat gebruik word, sar, in die Hebreeus, wys op een fors wat oorlog voer. Een sterk heerser. Iemand wat nie sommer net omgedop word nie. Nou begin die hele gedeelte oor die einde van dit alles met die woorde Michael sal waghou. Hierdie tsar, hierdie aartsengel dan luister ons na Jesus in Matteus 28 wat vir ons sê ek is by julle tot die einde toe. Dan word dit duidelik dat in die tyd van beproeving is ons juist nie alleen nie. In die tyd waarin ons broos en breekbaar is, is die tyd waarin God juist by ons is. En dinge is maar ellendig, broers en susters. Dit gaan nie goed nie en dit gaan al hoe slechter in hierdie wereld. Hier word gesê, dit sal 'n swaar tyd wees, so swaar soos dit nog nooit was van dat daar nasies is nie. Kom, laat ons nie doekies omdraai nie. Swaar tye lê voor. En Jesus se opstanding beteken nie die einde van swaar tye nie. Dit beteken die oorwinning oor die dood. Maar tussen daar die finale oorwinning en die deurvoer van dit alles, is daar 'n tydsverloop. Dis 'n swaar tyd wat voorlê. En ons almal voel dit. Ons voel dit aan soveel dinge wat gebeur. Daar is 'n swaar tyd wat kom, soos daar nog nooit was nie. Maar, die mense wie se name in die boek van die lewe geskryf is, of in die boek geskryf is, 'n verwysing wat ons nie net vind in Openbaring nie, maar ons vind dit ook in Ou Testament boeke soos Esegiel en Psalms. Ook daar vind ons hierdie verwysing na die boek van die lewe. Daar is met ander woorde, broers en susters, dwars deur die Bybel, die duidelike gedagte van 'n boek waarin opgeskryf is die name van hulle wat gered is. Beteken die ander mense se name is nie daarin opgeskryf nie.
En daaroor kan ons nou maar net hartseer wees. Want eendag gaan daar op die regte tyd uit die graf opgestaan word. Dan gaan twee groepe wees. Net twee groepe. Net twee groepe. Die een party tot ewige lewe. Daar is 'n tussentyd van swaar kry. Wanneer die dood gaan seevier skynbaar. Daar is 'n tyd waarin dit so gaan wees dat mense eerder 'n ellendige hond wat lewe as 'n dooie leeu wat nie eens kan brul nie. Want dis wat in die Joodse literatuur geskrywe staan. Eerder hierdie lewe in ellende as in Sheol brand die doderyk waarin daar niks en niemand meer ietsie kan doen nie, nie eens 'n verhouding, 'n verbintenis met God is nie. Maar by die opstanding gaan dit anders wees. Die een groep gaan tot ewige lewe opstaan en vir ander gaan dit wees tot ewige skande en verachting. Die twee groepe. Een groep staan op tot lewe en dis die mense wie se name in die boek geskrywe is. En die ander groep, ewige skande, ellende. Daar is 'n paar sake wat in hierdie gedeelte na vore kom, broers en susters. En die eerste een daarvan is, ons hoor hier 'n gedagte wat van die slim mense wil sê nêrens gehoor word nie. En dit is naamlik die gedagte van opstanding uit die dood. Daar is 'n klomp van die geleerdes wat vir jou gaan sê, die hele Ou Testament is daar niks oor opstanding nie. Daar is nie 'n gedagte van opstanding nie. Daar is net lewe en dan is daar Sheol. En Sheol is die doderyk. En die Joodse doderyk is nie 'n plek waar jy gestraf word nie, dis waar daar net 'n bestaan is sonder identiteit. Daar is nie leeus en ellendige honde nie, daar's net dood. Maar hier in Daniël word daar baie duidelik gesê, daar gaan daar die gebeurtenis wees. Dan word daar vir Daniël op twee verskillende gedeeltes in hierdie geleese gedeelte gesê, hou die woorde geheim, verseël die boek. Hierdie is geheim, dit staan so in vers 9 en in vers 4. Twee keer word gesê, hierdie is 'n geheimenis, dis 'n verseelde boek, die mense gaan nie weet nie. Dis nou oor die dinge van die toekoms. Maar broers en susters, wanneer ons dan lees in Openbaring dat hierdie dinge openbaar gemaak moet word, dan weet ons dat die tyd waarna daar in Daniël verwys word, aangebreek het. Die opstanding is 'n werklikheid en die oorwinning is behaal en daarom moet die boek oopgemaak word, die boek van ellendes wat gaan tref. Daniël sien dan 'n visioen. En is interessant dat hy met linnekleed bo kan die water staan en dan dink ons aan hom wat op die water na sy disippels aangestap gekom het en hy sê, hy het hom gesien, sy hande uitsteek en sy hande uitsteek en 'n eed aflê by hom wat ewig lewe die hele vasgestelde tyd. Die tema van ewige lewe kom ook weer duidelik na vore in hierdie gedeelte, maar broers en susters, hier kom 'n nuwe gedagte en al verstaan ons nie wat word bedoel met 1290 dae en 1335 dae nie. Dis apokaliptiese getalle, die betekenis daarvan wat ons nie verstaan nie.
kom hier een ding bij wat sê die hele vastgestelde tijd. Waar daar gesê is, hier kom een zwaar tijd, zwaarder als wat daar nog ooit was. Waar daar gesê is, hier kom een ellendige tijd wat verschrikkelijk zal wees vir allemaal. Kom hierbij, dis een vastgestelde tijd, daar is een einde daaraan. Daar kom een einde daaraan. Soos met enig iets in hierdie wereld. En ja, mens kan moedeloos raak, nee. Mens kan moedeloos raak in hierdie tyd. Ek weet, ek het beginne moedeloos raak met gewoon al hierdie regulasies en ek het so uitgesien na donderdag dat al die regulasies tot die einde kom. Vergeefs. Maar ook dit gaan tot die einde kom. Daar is een einde wat kom aan alles wat ellendig en zwaar is. In die oomblik van daar die ervaring voel dit nie so in die broer en sister. Daar word vir Daniel gesê, jy moet nou gaan. Jy moet nou maar net hier die tyd deurleef. Vashou daaraan. Daar's baie dinge wat gaan gebeur. Maar dis 'n geheimenis. Maar hou jy aan tot die einde toe. Hou jy aan tot die einde toe. En nou word hier gesê, jy sal ter ruste gelê word, maar weer opstaan en jou bestemde deel kry. Hier word twee dinge gesê, broers en susters. Daar's 'n einde. Daar's 'n einde aan hierdie verskriklikheid en daar's 'n einde ook aan Daniel se lewe. Gelukkig is die mense wat lewend is tydens die wederkoms, want hulle gaan ten minste hierdie ellendige aardse dood gespaar word, maar ons weet nie wanneer dit gaan wees nie. Maar maak nie saak of jou einde of die einde van die ellende eerste is nie, dit gaan tot die einde kom. Het maak nie saak wat een is eerste, jou einde of die einde van hierdie wereld nie, hou jy aan tot die einde toe. Die boodskap wat Jesus in 40 dae vir sy disippels gegee het, sy volgelinge gegee het, vir sy apostels en vir sy kerk gegee het, is dieselfde boodskap. Hierdie wereld, ja, daar is baie mooie dinge ook en ons het baie vreugdes. Maar by ou einde is dit, soos dit in die doopformulier genoem word, 'n jammerdal. Hier gaan slegte dinge gebeur en aanhou gebeur. Maar so seker is wat dit is, dat daar slegte dinge gaan gebeur en gaan aanhou gebeur. So seker is dit dat hulle tot 'n einde sal kom en dat daar 'n vasgestelde tyd is. Jy Daniel, jy moenie wonder wanneer dit is nie. Jy moenie onnodige energie en aandag skenk aan, dit gaan dalk nou wees nie. Dis verstommend hoe gereeld mense praat oor die tekens van die tye en die einde is nou naby. Ons praat partykeer self so daaroor. Maar dan moet ons eintlik maar net in 'n tydmasjien klim. Dalk teruggaan na die jare 40 toe, 1940 toe, en tydens die Tweede Wêreldoorlog te hoor hoe die mense sê, dis die einde is nou naby, die einde is nou beslis naby. Of dalk na die jare 1912 toe, daar die massiewe mense verliese in die Eerste Wêreldoorlog. En as ons gehoor het hoe die mense sê, is die einde van die tye, die wederkoms moet nou naby wees. En verder terug, en verder terug, en verder terug, broers en susters, deur al die eeue sou ons dieselfde woorde hoor.
En daarom is hier die woorde vir Daniël vir ons so belangrijk. Dit is een geheim, maar dat is een vastgestelde tijd. Die belofte van die Messias, broers en zusters, word hang af hoe jij die chronologie in die Oude Testament gaan lees, geskat ergens tussen 6 en 4000 jaar gevat voordat die belofte werkelijkheid geword het in Christus. Ons is nou maar 2000 jaar na die komst van die Messias. Dit kan morgen wees. Dit kan oormorgen wees. Maar het gaan beslis wees. En dis die onderscheid wat ons moet hoor en onthou. Daar is een einde aan al hierdie pijn, einde aan al hierdie ellende. Jy broer en sister wat vanoggend hier is, jou naam is geskryf in daar die boek van die lewe. En onthou dit, en volhard daarom in die geloof. En ja, as jy tot sterwe kom, dan is dit so. Maar ander kan dit, jy sal weer opstaan. Elke een van ons wat ter ruste gelee gaan word, sal opstaan, sal die ewige lewe hê. Daarom volhard in die geloof. Volhard in jou diens aan die Here. Moenie jou kop breek oor dit wat jy nie kan verstaan nie. Onthou, jou naam is in die boek, daar is een einde daaraan. En onthou, waar Michael die tsaar van Israël beskerm het, daar het ons Jezus Christus, die tsaar van die nieuwe Israël, die Here van lewe en dood, wat vir ons instaan, en ons beskerm. Ja, inderdaad, soos Romeine 8 sê, wat kan ons van die liefde van Christus skei, nie eens die dood nie. Hou vas, hou aan, wat jy is, of hierdie probleme wat eerste tot die einde kom, daar gaan die einde daaraan wees, en dan staan ons op tot die ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, wat een wonderlijke wete om te weet, in daar die boek van die lewe, in daar die boek, is elke een van ons sy name opgeteken. Nie dat ons dit verdien nie, maar uit die groot genade, gee dat ons daarom, Here, sal volhard, nie onsself sal bezighou met vrae wat nooit beantwoord kan word nie, maar net gaan gebeur. Gee dat ons sal fokus op u diens, op u werk, op u heerlikheid. Mag dit ons troos wanneer ons geliefdes aan die dood afstaan, mag dit ons troos wanneer ons self met die dood gekonfronteer word. Ons weet, Here, al hierdie ellende sal tot die einde kom, en daarvoor is ons dankbaar, al weet ons nie precies wanneer nie. As sien ons uit na daar die einde, Here, gaan ons in die tussentijd dan volhard in geloof en toewijding. Dankie, Here, vir al die ma's wat in ons lewe is. Een ouma, een ma, een mamie, een mams, een moeder, soveel ander troetelname wat ons het, vir hulle wat die waagmoed het, en die voorreg geniet van kinders in hierdie wêreld inbring. Gee dat ons hulle sal beskerm en sal koester.
Dankie vir al die verhoudings waarin ons kan leef. Gee dat ons goed sal wees vir ander mense en mag hulle vir ons goed wees. Lei ons asseblief in hierdie week, Here. Ons bid dit in Christus Jesus naam. Amen. In U is vreugde, vrede en vreugde, Jesus Christus, U is Heer. Ons weet in lyding, U gee bevryding. U bly steeds ons lofsang, Heer. U breek die bande van skuld en skande. U wat vergewe, U laat ons lewe. In U is vreugde, halleluja. Ons vrees geen dood meer. U is ons hoop, Heer. Ons bly behoue en in vertroue sing ons vreugde. Halleluja. Al twee verse van gesang 492 ten slotte. Ontvang die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.